Hi daar, goeiemôre almal. Weet julle, vanoggend 'n wonderlike ding my gebeur wat my net weer laat besef het hoe wonderlik trots 'n mens kan wees op ons kinders en wat ons alles by hulle kan leer. Net 'n bietjie agtergrond. Dis nou vroeg hier so net voor 7 se kant en ek gaan speel met die hond Frisbee. Ons het so 'n parkie hier buitekant ons en dit is nou lekker koud, maar ek gaan speel toe Frisbee en ek sê vir Johanay wat nou op pad skool toe is, sy is nou oud genoeg om haar eie voertuig te ry en sy is nou op pad skool toe. Sê ek sê vir haar so lank totsiens en ek sê vir haar ek los die hekke oop, ek sal toemaak as ek terugkom. Klaar met die hond gespeel, kom terug, hier staan haar motortjie nog steeds in die driveway en ek sê vir haar nou, en ek stap in en ek is bekommerd want sy sou al weg gewees het want sy is nou op die punt om laat te raak vir skool. En ek kry haar op haar bed met die Bybel in haar hand en ek sê vir haar nou, wat gaan aan? Sy sê, pa, ek het vergeet om vanoggend my Bybel te lees. Toe ek by my kar klim, toe besef ek ek het nooit Bybel gelees nie. Toe kom ek eers terug om my Bybel te lees. En ek dink net, wow. In die eerste plek is ek so trots daaroor, weet om te dink, hierdie kind is fantasties. Haar verhouding met Christus is belangriker as of sy laat is by skool of nie. En laat my dink, hoeveel keer in ons lewe stel ons uit? Hoeveel keer in ons lewe sê ons, jy sê ek is 'n bietjie laat. Jy drink nog steeds jou koffie, jy eet nog steeds jou pap, maar jy lees die Bybel nie. Nee, ek sal dit vanaand 2 keer doen of weet met daai leens mekaar vertel, ons doen dit nie. En dit is my so absoluut fantasties, hierdie kind, want sy was 10 laat gewees, sy is, dink 7:25 hier weg, as ek reg het, begin die skool 7:30, so sy kon dit seker nie maak nie, maar die feit van die saak is, haar verhouding met die Here het sy nie afgeskeep nie. Nou, om alles nou in konteks te sit, die laaste tyd is ek redelik bekommerd oor wat aangaan in ons wêreld, nê. Dit voel net vir my, dinge is net so te mekaar en ek kan nie help om dink, wat as die einde nou kom? Wat as die Here Jesus vandag terugkom en dis 'n wegraping? Is ek reg? Is ek goed genoeg om deel van daai groepie te wees? En toe Johanay nou op die bed sit en ek hoor haar storie, ek het so half 'n sekonde in my kop wat ek weer dink en ek dink onmiddellik aan die 10 maagde wat op die bruidegom gewag het. Nee, dis Matteus 25 vir die wat dit nie weet waar dit is nie, gaan lees dit asseblief. Daar was 10 dames, 10 maagde wat gewag het vir die bruidegom. Die bruidegom is Jesus. Daar was en daar word baie in vers 2 word 'n duidelike onderskeid gemaak tussen hulle. Sê 5 van hulle was onverstandig en 5 was verstandig. Daar word 'n groot onderskeid gemaak. Die groep is so en daai groep is so. Wat die verstandiges gedoen het, hulle het ekstra olie saam met hulle gevat. En toe hulle wag, hulle weet nie hoe lank hulle moet wag nie. En die wat onverstandig was, het net die olie wat hulle by hulle gehad het, het hulle saamgevat. Weet julle wat is die ekstra olie? Die ekstra olie is 'n meisietjie wat vanoggend op haar bed sit en sê, wie wat, wow, ek kan nie my tyd afskeep, ek kan nie my verhouding met God afskeep nie, ek gee nie om wat daarna kom nie, ek kan maar detensie sit, maar ek gaan nie detensie sit by Here Jesus Christus nie, nee. Ek sal die regte ding doen. Dit is wat die ekstra olie is wat ons saam met ons moet vat. Die ander het dit nie gedoen nie. Hulle is die mense wat in die oggend laat opstaan en sê, Jesus, ek kom by my werk, vergeet die Bybel, ek sal fyn wees, nee. Nou, uiteindelik, toe die bruidegom te lank wegbly, toe Jesus te lank wegbly, toe sê hulle, dis vers 5, toe die bruidegom lank wegbly, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. Weet julle, dis waar ons wêreld op hierdie stadium is, nê? Jesus bly te lank weg. Hy moes al hier gewees het. Ek sê dit nou sommer net so. Ek sal vergehou het, obviously die perfekte tyd sal wees wanneer hy terugkom. Want jy sê, ek wens hy was al hier gewees, nie dat al hierdie pyn en verleiding en misleiding in die wêreld dit kan enkry. Maar ons is op 'n stadium, hy bly te lank weg. En ons praat van die gelowiges, die ongelowiges het geen probleem nie. Ons raak vaak. En ons raak aan die slaap. Geestelik raak ons vaak en aan die slaap. Die goed wat rondom ons aangaan, skok ons nie meer. Ag, dis maar deel van dit, né? Want Jesus, ons het te lank gewag vir U. En is juis nou in hierdie tyd wat ons voel ons wag te lank, wat ons daai ekstra tyd moet insit, wat ek liewer se laat is vir my werk, wat ek liewer se laat is vir alles, maar ek is nie laat vir die Here Jesus Christus nie, né? En op 'n kol, toe hierdie mense, hulle raak almal in die slaap. Met ander woorde, hulle is in hierdie doodsheid. Hoor hulle 'n stem wat sê, daar kom hy. Die bruidegom is op pad. Wonderlik. En natuurlik, wat so lekker is, die verstandige klomp se liggie brand toe nog steeds. Sy Heilige Gees brand toe nog steeds. Hy word gevoed deur ekstra olie wat tyd is wat jy met God spandeer. Ek wil net vir julle sê, dis een ding wat God altyd sal eer, die tyd wat jy moet spandeer. Maar in elk geval, en hulle is reg met hulle lampies. Die ander besef hulle olie is op. Hulle het regtig te diep geslaap. Hulle het nie daai vuur in die brand gehou nie. En hulle sê hulle gehardloop gewinkel toe om te nog olie te gaan koop. Luister net wat gebeur terwyl hulle weg is. Die wat gereed was met die ekstra olie, wat gesit het en hulle Bybel gelees op hulle bed in die oggend, het saam met hom ingegaan na die bruiloft toe, dis Here Jesus Christus, en die deure is gesluit. Die onverstandiges is aan die buitekant, die deur is gesluit, hulle sal nooit kan inkom nie. Die wat verstandig was, wat nou in hierdie vaak samelewing van ons is, hulle is in die binnekant, hulle is by die troue. Niks kan hulle keer nie. En dan die laaste vers wat my eintlik so bang maak, of die tweede laaste vers wat sê, maar die ander kom toe aan en sê, meneer, meneer, ons is hier, maak oop die deur. Maar Jesus sê vir hulle, maar die bruidegom antwoord, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waar het ons dit al gehoor, nê? Hy storie van, maar ek het in u naam duiwels uitgedryf, ek het in u naam mense gedoop, ek het in u naam die mense van u vertel. Wat is Jesus se antwoord? Gaan weg van my af, ek ken jou nie. Mense, as hy deur toe gaan en jy is nie aan die binnekant nie, het jy 'n groot probleem. En ons is nou op 'n oomblik, laat ek nou vir julle sê, daai deur gaan een of ander tyd toeslaan. En ons is op die moeilikste tyd van hierdie aarde. Die aanval raak al hoe erger. Satan se oorwinning of heerskappy op hierdie aarde word al hoe groter. Maar nou is die tyd wat ons moet sê, wow, kom ons gaan in. Kom ons berei ons self voor. En die tyd wat ek nou van praat, van mense wat aan die slaap raak, geestelik aan die slaap raak, dit was al gewees. Soos in die dae van Noag, nee. Noag het 120 jaar in 'n ark gebou. Die mense het hierdie boot sien groei en het hom gespot. En dit is my so mooi, hulle het aangehou partytjie hou en ewe skielik toe val die reën. Ek wil net vir julle sê, vir die wat nie weet nie, daar was nooit reën in die ou dae nie, voor die reën van die vloed. Die vog het uit die water, het uit die grond het opgestoot en die plante benat en het dit weggesak. So die eerste keer wat hierdie mense reën sien, hierdie vreemde ding en donderweer en sulke sien, toe is dit op die einde, maar toe is dit te laat. En daar so dryf Noag se boot weg en hulle het sit in bome 10-1 en dit is te laat vir hulle. Jy sien, daar's 'n liedjie en asseblief as julle tyd gaan kry, ek noem dit my bangmaak liedjie. Dis deur Misty Edwards en die liedjie se naam is In the Days of Noah. Dis eintlik 'n baie snaakse, amper 'n bangmaak Christen liedjie, maar gaan luister dit en dit praat van and as a time was ticking away. Ons sit op hierdie stadium in hierdie vaak era, in hierdie slaperigheid, terwyl die klok tik, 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 en almal doen hulle ding, en toe begin dit te reën. Moenie dat jy onvoorbereid gevang word nie. Jy sien, almal van ons is so goed, ons kyk die weervoorspelling, ek kan nou vir jou sê, vir die volgende week gaan dit nie reën nie, of dit gaan reën, of dit gaan sneeu, hier kom 'n koue front, al daai tipe goeders. Wat van die koue fronte, wat van die weer wat op pad is, wat van die reën wat op pad is, wat hierdie aarde gaan uitwis? Is jy reg daarvoor? En laat ek vir jou so sê, vir reën kan ek 'n sambreel kry, maar vir die reën van Here Jesus Christus het ek hierdie boek, ek het my Bybel. Kom ons lees hom, kom ons bou na 'n verhouding, kom ons wees die persoon wat laat is vir werk, maar ek is laat omdat ek my Bybel gelees het. Kom ons wees die meisietjie wat laat is vir skool, maar ek is laat omdat ek my vuur aan die brand hou, die vuur van die Here Jesus Christus. Mense, asseblief, ons kan nie opgee nou nie. Ons is so naby aan die einde. En soos ek sê, ek sê altyd, wat as daar wegraping is, maar vergeet die wegraping. Wat as ek net hier so buitekant my hek raakgery word en ek is dood? Wat gebeur dan? Die hek is